Johan wat jou groet op hierdie Sondagoggend en ja, 9 Augustus, Vrouedag. En daarmee wil ons sommer sê baie geluk aan elke vrou vandag en baie dankie vir wat julle doen vir ons. Hulle sê agter elke suksesvolle man staan 'n vrou wat nou en dan haar oor rol. En ja, dit is ook seker nodig partykeer. Maar dankie dat julle inskakel vanoggend hier op Vrouedag. Ek groet julle hier uit Hartenbos uit. Papnat en lekker koud. Daar het Ellen en Tessa sommer eerste ingeskakel vanoggend, sien ek. Hulle is deel van ons Vrouedag. Ja, ek het gehoor ek moet die twee bederf vandag en die weer is reg daarvoor. So lekker warm kos binne in die huis vandag. Ja, daar gaan nie rondgeloop word nie. Môre Mimi en Jan van Nieuwenhuizen. Ek hoop jy het koffie in die bed gekry, Mimi, dat julle lekker bederf is op hierdie dag. Môre Henry en Elsje en Windjie van der Berg. Debbie Niemand daar in Bloemfontein. Ek wonder hoe lyk die weer daar by julle rond? Want hier by ons is hy maar lekker koud. Daar's Louis van Nieuwenhuizen, welkom hier. Almal wat sommer so vroeg deel is. Marina Barnard. Dis lekker om julle so vroeg te sien. Ja, iemand het gesê ja, ons vier nou vandag Vrouedag, maar is eintlik maar 365 dae van die jaar is dit Vrouedag. Môre Johan Coetzee, welkom hier. Ons gaan lekker saam kuier vanoggend. Ek sien Ellen en Tessa kom kort op. Ons het weer 'n netwerkprobleem hier op hierdie oggend wat nou nie al netwerk is nie altyd ons sterkste punt hier in die deel van die wêreld nie. Elna Sutherland, welkom. So op Vrouedag wil ek vir jou 'n storie vertel. Want dis ons storietyd. Hierdie tyd van 'n Sondagoggend, koffiepraatjies met Johan. Jy moet dit so aanteken. Een van die dae kan jy dit binnekort. Hou my Facebook dop, dan kan jy dit op YouTube ook volg. Ek wil sommer afskop om vir jou te sê, 'n vrou is soos 'n horlosie. Van buite sien jy haar hande beweeg, maar daar is iets diep binne in haar hart, wat haar energie gee om voort te gaan. Môre Maries Joubert van Middelburg, welkom hier. Daai diep binne in haar hart iets wat daar is. Dis God se gees in haar. Sy gee rigting en almal kyk gedurig na haar om koers in orde te hou. Trudy Herbs, môre Trudy, daar in Bloemfontein. Nou, ons kan in kort dit saamvat om te sê dis die Spreuke 31 vrou. Maar ek het vir jou 'n storie vanoggend, want hier in Koffiepraatjies met Johan bring ek vir jou 'n storie saam elke Sondag, en vandag wil ek vir jou vertel van 'n vrou se krag. En vandag wil ek vir jou sê, vir elke vrou, elke dame, op hierdie Vrouedag wil ek dit vir jou sê, moenie jou waarde onderskat nie. Jy is meer as die rol wat jy vervul. En daarom wil ek vandag met Vrouedag so oomblik stil staan by die vroue. Die vroue in ons lewe, vroue in besigheid. Ek is in die landbou voltyds betrokke en ek kry elke dag te doen met 'n groot aantal vroue in die bedryf waar mense gedink het die jare terug die landbou, die boerdery, daardie gedeelte is net vir die manne. Dan het ek nuus vir julle. Al meer vroue is dinamiese vroue betrokke in hierdie bedryf ook. Ek wil vanoggend vir jou sê, jy is meer as die rol wat jy vervul. En dis nie net omdat jy mooi aangetrek is nie. Nie net omdat jy 'n suksesvolle loopbaan het nie. Ook nie net omdat jou naam op een of ander toekenning staan nie. Ek wil vandag praat oor die vrou wat soms onsigbaar. Sy is onsigbaar, maar onder wie se huis, wie 'n huis, 'n plaas, 'n gesin en selfs 'n gemeenskap nie dieselfde sou wees nie. Môre Stoffel Visser uit Bloemfontein, welkom. Die vrou wat sterk is wanneer sy eintlik self breek. Môre Nicoline van der Merwe daar uit Bloemfontein uit, welkom hier. Ons praat van die vrou wat glimlag wanneer haar hart swaar is. Die vrou wat soggens opstaan, haar hande vuil maak, haar werk doen en saans steeds vra, is daar nog iets wat ek kan doen? Dit is die vrou wat ons vandag vier op Vrouedag. Die deegsame vrou. Spreuke 31 vers 25 sê, krag en eer is haar kleed en sy lag oor die dag wat kom. Sterk vrou. Wat 'n kragtige beeld skep Spreuke 31 van 'n vrou. 'n Kragtige beeld. Krag en eer is haar kleed. Nie duur klere nie, nie juwele nie, nie status nie. Krag en eer. Dink maar aan die vroue op die plase. Sy weet wat dit beteken om vroeg op te staan. Sy weet wat dit beteken om saam met haar man deur moeilike tye te stap. Sy verstaan wanneer die reën wegbly. Wanneer pryse val, wanneer insetkoste styg en wanneer daar meer bekommernisse as antwoorde is. Sy weet hoe dit voel wanneer 'n kind siek is, wanneer 'n geliefde swaar kry en wanneer die verantwoordelikheid soms te groot voel. Maar tog gaan sy aan. Sy bid, sy werk, sy hoop en sy staan op. Wanneer sy self nie meer weet waar die volgende bietjie krag vandaan gaan kom nie, dan kniel sy voor God neer. Daar lê haar geheim. Die deegsame vrou weet dat sy nie alles self hoef te dra nie. Sy weet dat daar 'n God is wat haar trane sien wanneer niemand anders dit sien nie. 'n God wat haar gebede hoor wanneer haar woorde opraak. Sy weet dat daar 'n God is wat haar hand vashou wanneer sy voel sy kan nie meer nie. Dames, vir elkeen van julle, op hierdie Vrouedag wil ek vir julle sê, moenie jou waarde onderskat nie. Jy's meer as die rol wat jy vervul. Jy's meer as 'n ma, meer as 'n vrou, meer as 'n dogter of 'n ouma, 'n werknemer of 'n boervrou. Môre Alta Ginter, daar uit Oudtshoorn uit. Dames, jy's meer, want jy is 'n mens wat deur God geskep is met waarde, met doel en betekenis. Jy hoef nie altyd sterk te wees nie. Jy mag huil. Jy mag moeg wees. Jy mag soms sê vandag kan ek net nie meer nie. Maar onthou dan, om moeg te wees beteken nie jy swak nie. Soms beteken dit eenvoudig dat jy lankal sterk was. Aan elke vrou wat vandag luister, op die plaas, in die dorp, in die stad, by die werk of alleen daar in jou huis. Jy word raak gesien. Jou opofferings word raak gesien. Jou liefde word raak gesien. Jou harde werk word raak gesien. En wanneer jy dink niemand anders waardeer wat jy doen nie, onthou, God sien jou. Jy's die hand wat troos, die hart wat liefhet, die stem wat moed inpraat, die skouer waarop iemand anders kan leun. Jy is sterker as wat jy dink, kosbaarder as wat jy besef. Mag elke vrou hierdie Vrouedag met haar kop omhoog loop. Nie omdat die lewe altyd maklik is nie, maar omdat sy weet wie saam met haar deur hierdie moeilike dae stap. Môre Bianca Miller hier aan die ander kant, Mosselbaai toe. Welkom hier. Want 'n deegsame vrou se krag lê nie daarin dat sy nooit val nie. Haar krag lê daarin dat sy met God se genade elke keer weer kan opstaan. Aan elke vrou vandag wil ons sê dankie vir wie jy is. Dankie vir wat jy doen. Dankie vir die liefde wat jy gee. En mag jy nooit vergeet nie, jy is nie net deel van die storie nie. Jy is dikwels die rede waarom die storie kan voortgaan. Geseënde Vrouedag aan elke vrou vandag. Mag God jou versterk wanneer jy swak voel, jou dra wanneer jy moeg is En jou herinner aan hoe kosbaar jy werklik is. Daarmee groet ek jou vanoggend op Vrouedag. Die manne, bederf die vroue vandag daar in jou huis en in jou lewe. Geseënde Vrouedag aan elke deegsame vrou, aan elke Spreuke 31 vrou, die stille heldin wat die wêreld elke dag 'n beter plek maak. Mooi loop.